Hier in Amerika nie, ons is in Zuid-Afrika. Maar het lyk asof die vis hier so nou ook nie wil byt nie. Of hoe sê oom? Nee nie. Wys vir ons nou net precies hoe groot hy was, asseblief. Dit is so wyd. Jy neem nie af. As ons vis vang. Dit is nooit daar. Dit is net daar as ons nie vis vang. Dit is van my voor. Jy sien wat ek hier doen. Net so die record. Wat jy definitief sien. Wat ek hier iets op my daar. Is dit recht? Ons sal maar sien. Wat denk jy? Is het recht? Goed.